Goeiemôre en vanoggend groet ek julle weer eens hier vanaf 'n koue Weskus, ergens aan die weste kant van Spektakel Pas. En gisteroggend het ek en die gesin hier weggery 'n bietjie al langs die kus af. En toe ek die weg uit, toe is daar 'n gedagte in my kop. Miskien moet ek die satellietfoon saamneem. Wat ek toe nie doen nie, en ek los hom na hier by die huis waar ons tuis gaan. En ons ry altyd in die kus af. Die banne is normale druk vir padry. En hier op die route is so 'n paar tweespoor sandpaadjies, maar niks ernstigs nie, sonder probleme kom ek daar deur. En ons ry verder, verder, en toe kom ons by so 'n klein strandjie met die naam van Honeymoon Beach. En die kinders wil so 'n bietjie op die sand gaan rond die hardloop, en ek trek af, maar toe ek aftrek, toe weet ek, nou het ek 'n probleem. Maar hou maar stil, glo ons sal daar uitkom. En in die proses, na ons nog geloop het en ek weer die kar aan die gang kry en ek wegtrek, toe voel ek ons sit. En ek sit in trirad en die sak 'n bietjie dieper en die sand was losser as wat ek besef het. En gevolglik, toe ek uitklim om die bande af te blaas, toe is dit te laat. Maar ek blaas die bande af, want soos 'n persoon op 'n stadium gesê het, in sand is daar niks so swaar soos lig nie. En daar's niks so moeilik soos 'n onvoorbereide persoon nie. Want ek het 'n hoog lig domkrag. Ek het 'n banddrukmeter. Ek het 'n ligpomp. Ek het 'n satellietfoon. Ek het waterbottels. Ek het ekstra kos, maar alles is by die huis. Want ons het net vir 'n ligte ou reetjie gegaan, 'n uitstappie. En ek het nie voorsiening gemaak of gedink dat ons enigszins in swaar sand sou ry nie. En daar sit ons. Die bande is nou afgeblaas, maar ons lê klaar op die sessie van die kar. En dan is dit amper half onmoontlik om maar uit te kom, behalwe as jy jou kar kan oplig en jy kan sandlere onder sit of selfs klippe onder die wiele inpak sodat die sessie nie aan die grond druk nie, en dan sal die kar homself uitkry daar. Maar ons het niks daarvan nie. En daar by Honeymoon Beach is daar nie sy nie. Daar is inteendeel nie sy naby nie. En ons is ongeveer 20 kilo's uit die dorp uit. So na groot gesukkel besluit die vrou en die dogtertjie, hulle gaan nou stap totdat hulle sein kry, sodat hulle iemand kan bel om ons te kom haal. En hulle het beginne stap. En op die stadium kyk ek rond en ek besef hulle het geen drinkgoed saam met hulle geneem nie. Hulle het nie hoede op nie. Die ergste is, hulle is kaalvoet. Geen skoene aan nie. Al wat hulle by hulle het, is die selfoon waarmee daar gebel moet word vir hulp. En skielik bevind ek myself in 'n situasie waar 'n goed voorbereide mens niks wat hy nodig het by hom het nie. Want al hierdie goed is agtergelaat. Ek het dit, maar ek het dit nie. My satellietfoon wat oral saam met my ry, is nie by nie. Dan kon ons onmiddellik iemand skakel te sê, kom help, kom trek ons uit. So daar is niks so sleg, soos om onvoorbereid op 'n punt of 'n plek
te beland nie. En dit laat my so baie dink aan die situasie waarin ons baie van ons onsself bevind. Ons weet daar kom moeilikheid, maar ons is nie voorbereid nie. Ons weet daar kom moeilikheid, soos wat ek geweet het, daar is moeilikheid ook in die sand ingery het. En ek het geweet ek moet daar uitbly. Toch het ek daar ingery en die prys daarvoor betaal. Want daar paar kilometerse loop met seer voete, uiters dors, het hulle sein gekry en kon hulle iemand skakel om te kom help. Maar wanneer dinge in Suid-Afrika die dag so skeef loop, wanneer dit te moeilik raak vir die massas, wanneer hulle nie meer kos kan koop nie, wanneer hulle nie meer hulself van die lewe kan hou nie en honger te dryf hulle, dis dan wanneer ons gaan wonder, vir wie kan ons bel? Vir wie gaan ek bel om te kom help? Want ek het nie kos nie, ek is nie voorbereid nie, ek het nie brandstof nie, ek kan niks doen nie. Dan maak het nie saak hoeveel goeie intenties jy gehad het om voorbereid en gereed te wees nie. Maar jy gaan nie daarby kom nie, want jy het het nie, dis te laat. En om te besef wat jy moes gedoen het wanneer dit te laat is, beteken, jy ry in die dik sand in, sonder om jou wiele af te blaas, sonder om dit wat jy nodig het om te kan deurkom, by jou te hê. Baie mense sê vir my, maar hulle kinders stel glad nie belang om, hulle dink nie dat enige iets in Suid-Afrika verkeerd of skeef kan loop nie. Ok, eerstens omdat hulle nie die geskiedenis ken nie, want dit word nie meer op die skole vir hulle geleer nie. Hulle weet nie wat het in die res van Afrika gebeur nie. Hulle verstaan nie dat die proses van revolusie, een revolutionaire proses, geen persoon ontsien nie. En dat allemaal op die einde van die dag, wat deel is daarvan, deel raak en meegesleer word, en daar is nie a way out nie. Daar is nie a kort pad uit jou probleem uit nie. Nou wanneer die massas kwaad raak, woede raak en hulle die strate invaag, moet ons 'n plan hê. Maar as jy gewoond is daaraan, dat daar is oorals klein optoggies, stakingkies, ek vat net my phone en ek kyk op die groepiese app, die WhatsApp app, die WhatsApp groep, en ek kyk, daai route is toe, ek moet hom hier ry nie, kom ons ry net 'n ander route. Dit het al so normaal geword. En wanneer mense dan vir my sê, dat hulle kinders wil nie luister nie, hulle kinders stem nie saam mee, hulle kinders is tevrede met hoe dit lyk in die stede en wat daarmee saamgaan, dan is dit die probleem van, daar was nooit 'n maatstaf nie. Want allemaal tot die ouderdom van 35, 40 jaar het nie teen 'n maatstaf groot geword nie. Daar is niks waarteen hulle die verval in Suid-Afrika kan meet nie. Hulle het nie voor 94 bewustelik gelewe nie. So hulle weet nie dat huise het nie heininge omgehad nie. Hulle besef nie dat jy in die aande op straat kon loop nie, dat jy oras met 'n fiets kon ry nie, dat dit veilig was nie. Hulle verstaan dit nie. Hulle verstaan ook nie dat daar 'n proses van bou was voor 94 nie. Want vandat hulle bewustelik geraak het na 1994, het almal heininge om hulle huise. Dis normaal. Loop niemand laat aand in die strate rond nie, dis normaal. En niemand ry op hulle fietse laat in die aand rond nie, want dis ook normaal. Dis die nuwe normaal, want wat het gebeur? Ons het die grense van normaliteit geskuif. So die jonge generasie het nie geweet hoe dit was nie, en weet nie hoe dit nou is nie. Hulle het intedeel van 1994 af, stelselmatig groot geword met 'n proses van verval daarmee saam. So verval in die gemeenskap is vir hulle normaal. Dis normaal om paaie te ry met groot slaggate. Dis normaal
om in een huis te bly wat soos 'n fort afgeskort is. So hulle is nie gepla oor hulle lewensstyl nie, want dis hoe hulle groot geword het. En dis veral diegene in die stede wat geweldig apaties staan teenoor die probleme in die land. In die platteland vind ek dit glad nie. In die platteland inteendeel vind ek 'n groter bewustheid van wat aan die gang is as in ons stede, maar dis juist die stede wat uiteindelik die gevaar loop om onderdeur te gaan. Nou sou dit die gebeur, of wanneer dit gebeur, dat ongekende geweld in ons stede veral uitbreek en jy is nie voorbereid nie, al het jy alles, al het jy al die kennis, al die kundigheid, al die hulpmiddels, vermoëns, maar jy is nie gereed nie, gaan dit jou niks help nie, jy gaan nêrens kom nie, jy gaan soos ek gister in die sand bly vassit en daar gaan dit jou einde beteken. Maar daar is altyd hoop, daar is altyd oplossings, net soos my spannetjie wat gestap het, om uiteindelik 'n sein te kry, sodat hulle kon hulp ontbied. Wanneer anargie uitbreek, geweld, en onthou die woord anargie beteken regeringloos, met ander woorde, daar is nie meer wet en orde nie, daar is nie meer beheer in Suid-Afrika nie, dis 'n kwestie van elkeen vir homself. Vir wie gaan jy dan bel? Sal jy kan bel as die netwerke geval het? En jy gaan jouself alleen, onvoorbereid, op die sandstrand aantref. En wat gaan jy dan doen? Daarom is voorbereiding en die stand van gereedheid so belangrik. Jy kan al die voorbereiding in die wêreld gedoen het, maar as jy nie voorbereid en gereed is om dit te benut, dit te gebruik nie, is jy ook verlore in die proses. Net soos ek op die eenvoudige manier gister weer 'n lesie moes leer, dat dit nie help jy het 'n satellietfoon as jy hom nie by jou het nie, dat dit nie help jy loop met seer voete rond omdat jy nie jou skoene aangetrek het nie. Dit help nie jy het 'n kar om uit die stede uit pad te gee en al die voornemens of goeie intensies om het te doen nie, maar daar is nie brandstof in nie. Dan help dit alles niks. Voorbereiding vra van ons nie net om gereed te wees nie, maar om bereid te wees om enige oomblik dit wat jy nodig het om te oorleef mee te vertrek. Ons behoort nie meer uit ons huise uit te ry sonder dat ons voorbereid is nie. En ons sien die dinge rondom ons gebeur. Ons weet waarheen ons op pad is. Ons weet baie meer waarheen ons op pad is as wat die inwoners van Oekraïne geweet het voordat die oorlog uitgebreek het. Hulle het vlugtelinge geraak met niks. Weet jy wat, hulle huise, baie van hulle huise, woonstelle is vernietig. Maar omdat hulle lewe, kan hulle teruggaan eendag en dit gaan herbou. En diegene wat nie wou pad gee nie, baie van hulle is in die bombardemente dood, beseer. En dieselfde gaan met ons inwoners van ons stede en dorpe gebeur as ons nie voorbereid is nie en ons nie bereid is om betyds uit die stede uit te onttrek nie. Raak bewus, berei voor en sorg dat jy reg is om enige oomblik te onttrek. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie en moet nie vandag onkant gevang word nie. En as jy nie voorbereid het en nie reg is om in die sand te gaan ry nie, begin jou dan reg kry. Want op hierdie lewenspaadjie wat nog voor ons lê, is daar nog 'n stuk sandstrand waaroor ons moet kom. Baie los sand, baie moeilike omstandighede, ons moet daar deurkom. En ons sal,
as ons voorbereid is. En onthou, in sand is daar niks so swaar soos lig nie. In 'n geval van geweld en anargie is daar niks so sleg as om onvoorbereid te wees nie. En as jy wil deel raak van 'n oorlewingsgroep, 'n groep wat die vermoë gaan hê, moet hê om na hulle eie mense om te sien en hulle te kan beskerm, te kan voed, veilige hawe te bied, sluit aan by die Suidlanders se noodplan inisiatief. Lekker dag.